Goeienaand almal. Ek het so 'n boodskapie wat ek vir julle wil bring uit Openbaring 22 vers 10 tot vers 12. Baie gewigtige skriffie en dit het duidelik by my gekom om hierdie boodskapie te deel. En dit lees, en hy het vir my gesê: Moenie die woorde van die profesie van hierdie boek verseël nie, want die tyd is naby. Wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen. En wie vuil is, laat hom nog vuiler word. En laat die regverdige nog regverdiger word. En laat die heilige nog heiliger word. En kyk, ek kom gou en my loon is by my, om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. So mense, wat sê dit vir ons? Die laaste tyd, wie sonde doen, laat hom dan nou maar nog sonde doen. Die wat hulle hart vir Jesus gegee het, laat hulle nog meer opreg met Jesus raak en heiliger probeer wees. Ons sal nooit heilig wees nie, net Jesus is heilig. Maar solank ons op aarde is, kan ons probeer, solank ons asem in ons het, kan ons probeer. So dis wat die skrifgie vir ons basies sê. Die laaste tyd is nou, mense, dis om die draai, die koms van Jesus. So laat hierdie skrifgie vir ons 'n waarskuwing wees. En ja, daar's nog tyd, solank jy asem in jou neusgate het, kan jy regmaak met Jesus. So weet jy wat, ek voel, ek wil vir julle die waarskuwingkie gee. Ek is nie 'n profeet nie, ek is net 'n doodgewone ou. Doodgewone security guard. Ok, maar ek wil julle hierdie skrifgie het baie duidelik by my gekom. En dit is 'n gewigtige skrif. Dit is 'n ernstige skrif waar die Jesus vir ons waarsku. Laat ons dan nou maar nog, die wat sonde doen, laat hy maar nou nog sonde doen. En die wat heilig is of probeer heilig wees, laat hy maar nog meer probeer heilig wees, is basies wat hy vir ons sê. So ja, hierdie skriffies moet ons maar elkeen mee maak wat ons wil. Die Here het ons 'n vrye keuse gegee. Hy dwing niemand om sy hart vir hom te gee nie. Hy dwing niemand, forceer niemand om hom te dien nie. Maar ja, hy het ons 'n vrye wil gegee. En dis nog nie te laat nie. Solank ons asem in ons het, het ons nog tyd. So, kom ons verkoos nie daai tyd nie, mense. Kom ons doen wat Jesus wil hê ons moet doen en ons word gered by die troon van genade, by die kruis van Golgotha waar Jesus vir ons gesterf het. Kom ons raak gered, mense. Gaan op julle knieë. Gee oor. Repent. Gee oor. En Jesus sal jou red. Amen. Dankie, mense.